Goeiemiddag, ek wil nog weet, kan u ons meer vertel oor die Korbeelhuis in Carnarvon? Goeiemiddag. Die Korbeelhuisie, sê jy, jy wil meer weet oor die Korbeelhuisie. Ja. Die Korbeelhuisie se konsep kom bietjie meer as 2000 jaar voor Christus aan, né? Dit is nie oorspronklik Suid-Afrikaans nie, dit is meer in Europa, Ierland, Skotland opgemerk. En dit was nie so toegebou soos hierdie nie. In daai tyd toe dit daar opgelet is, was dit net so hoog soos die mense self gebou, né? Dit het nie regtig so 'n dak gehad nie, dit was net so. En maar iemand in Suid-Afrika moes daarvan geweet het of was daar gewees wat die konsep Suid-Afrika toe gebring het. Nou, ons noem dit hierso die Korbeelhuis, Corbelled House. Nou die Korbeelhuis, is sy naam, sal mense wonder waarvan af kom dit, nie? Dit het dit te doen met om met klip so te bou dat dit nie in mekaar val nie. Want daai tyd was die Korbeelhuis nie met sement gebou nie. Dit was met die klei uit daai area uit waar die klip en die water gekry is. So dit was 'n kuns om met daai klei wat nog nie sement ingehad het nie, so te bou dat dit nie in mekaar stort nie. So die klip is gekobbel, dit is verstaan jy? Maar dit het ook te doen met die water en die water wat oor die klippe kabel, kobbelt. Dit is waar die Korbeelhuisie se naam kom. En hy is uit daai drie elemente uitgebou: klip, water en grond, né? Net dit wat hulle daar gekry het. Selfs hierdie kom ook van bome wat in die omgewing was, né? So, die Korbeelhuis is in Suid-Afrika gekom bou of kom vervolmaak, kan ek amper sê, om vir hom 'n dak te gee en om vir hom 'n klip bo op plat te sit, want toe gebruik hulle dit later as uitkykpunt. So sou 'n boer nou kom met sy vee, wat destyds het die boere mos, toe daar mos nie plaas nie, trek die boere van streek tot streek met hulle vee daar waar dit nou beter water en weiding is. So dan kom hy, dan kan die veewagters daar bo op uitkyk en sien, is mos nou lekker wyd, jy kan ver sien as jy hoog sit. En in die Tweede Wêreldoorlog was dit ook as 'n uitkykpunt gebruik. En as julle buite sien, julle het mos nou foto's geneem, daar sulke klippe wat so uitsteek. Dit het gedien as leer om hoër op te bou, verstaan? En so ek neem aan, as 'n mens nou dink, daai eerste laag is gebou en dan moet jy nou eers weer wag laat alles droog en hard word om op het te kan staan. En so, dit het nou as leer gedien en dit het ook gehelp dat jy mos nou tot bo kan klim om op hy plat klip te kan gaan sit. Die Korbeelhuisie se bou is 'n unieke boukuns wat nie deur enige persoon gebou kan word nie. Dit is 'n tipe vakmanskap van mense wat nie in 'n skool dit gaan leer het nie. Dit is regtig uniek en ek dink, ek weet nie of daar nog sulke bouers is wat so, en hierdie klip is met mense dit met hand klip vir klip gekap. Party klippe tel jy nou op, nee, hy is sommer reg, maar daar is daar weer die klip wat jy nou moet 'n bietjie netjies kap. En so dit het tyd geneem om die Korbeelhuisie te bou. Hierdie vloer wat julle op staan, is nog 'n egte beesmis gesmeerde vloer. Dit is nog 'n bietjie agteruit, want ons het nie meer mense wat hierdie kuns van vloer smeer kan doen nie, maar dit is nog 'n eg beesmis gesmeerde vloer. Soos julle kan gevoel het, as ons buitekant is, is dit warm, maar as ons hier binnekant staan, is dit 'n heerlike koelte, sonder dat die Korbeelhuisie enige iets in het, modern in het, sonder dat ons hom nat gespuit het of iets. Hy het 'n natuurlike koelte in die somer en 'n natuurlike warmte in die winter in. As ek soggens hier inkom en ek is warm geloop, dan kom koel ek eers hier binne af, want dis die eerste plekkie wat ek oopsluit. En as dit in die winter is en ek kom hier van buite af en my neus en wange is so koud, as ek hier inkom, dan kom kry ek eers 'n bietjie hitte hier binnekant. Maar dit is in kort oor die Korbeelhuis. Hierdie spesifieke Korbeelhuis weet ek nie hoe oud hy is nie. Maar hierdie huisie is oorgekom bou van die plaas Bissiespit af, soos julle hier buitekant gesien het. En ongelukkig moes hulle 'n bietjie sement in die mengsel sit om te bou sodat jy behoue kan bly, sodat jy en jou kleinkinders nog eendag ook hierdie Korbeelhuisie kan kom besoek. Hulle kon hom nou nie met die klei ook saambring uit daai plaas uit nie, maar Dit is die oorspronklike klip. Dit is sy oorspronklike klip wat hy van die begin af mee gedoen is. Soos ek sê, ongelukkig weet ek nou nie hoe oud die korbeelhuisie is nie. Maar dit is hier kom bou meneer Steenkamp, wyle meneer Steenkamp het saam met die rapportryers dit hierso gekom oorbou om behoue te bly vir ons nageslag en te kan wys wat 'n briljante boutegnieke daar in die verlede was. En dit is in kort oor korbeelhuisie. Ja, baie dankie.